1 Korintiërs 3 vers 6 tot 9. Ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. So is dan hy wat plant of hy wat nat maak, niks nie, maar God wat laat groei. Maar hy wat plant en hy wat nat maak, is een, maar elkeen sal sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang. Want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebou van God is julle. Geloof is soos 'n saad wat geplant word, ontkiem, groei en dan 'n oes lewer. Wat ons gelowig moet verstaan oor die koninkryk van God is dat daar onbeperkte vlakke van geloofsontwaking is. Hierdie hemelse reis van ontwaking van elementêre geloof na volwasser geloof is 'n proses. 'n Proses waar medegelowiges hulle ervarings en geloofsreise met mekaar deel. Dis die plant- en natmaak stadiums. Maar dis God wat dit laat groei in die gelowige na die triomferende beeld van Christus. Dit is die volkomme eindpunt van die geloofsreis, die aflegging van die sondebelaaide eerste natuur Adam en die opneem van die sondelose hemelse tweede natuur Christus in jou wording deur geloof. Ons was koöperatief Adam. Ons is nou koöperatief Christus. Glo dit.